So dankbaar dat Pietje Werk vandag by jou hier by ons is. Ons is baie betrokke, of hulle is baie betrokke by ons. Ons loop hulle baie lang pad saam. Die feit dat hulle vandag ons gekies het om hulle Valentynsdag mee te vier, is vir ons 'n ring om hulle hart. Ons is baie dankbaar daarvoor. Pietje Werk ondersteun ons gewoonlik met al ons projekte wat ons doen vir hierdie jaar. En ons moet rarig probeer in die jaar op een meer gedeelde basis met elkaar te kom. Hulle het heerlijke koekies en chippies en die heerlijkste cupcakes vir ons gebring om te eet. En al hierdie koekies wat ons gekry het vandag te eet en te drink het, hulle kinders self gemaakt. Baie dankie, Pietje Werk.